moenie die woord erediens misloop nie. Sondagooggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS Die Woord na 49724. Goeie dag en dankie dat jy ingeskakel het en bietjie na ons luister vandag met hierdie oordeenking. Ek wil met jou gesels oor die gedagte van aanhouerwen. Die lewe is so vol uitdagings, dit vereis deursettingsvermoë. En ons het omperende plek gekom wat onmiddellike bevrediging vir ons amper soos 'n sterk dryfkrag is. Maar ons moet moed skep om die taak vol te hou waarmee ons besig is. Da, Daar dalk het jy al gewonder is alles die moeite werd? Is dit wat ek doen maak dit 'n verskil in my wêreld en in die koninkryk van God? Ek wil jou vandag bemoedig, God is se beloner. Hy sien die moeite en alles wat jy insit waarmee jy besig is. Hy sien die goeie saad wat jy in die grond sit. Hy sien jou hart en hoekom dat ek Christus ken omdat ek weet hy se beloners daar vrug op jou arbeid. So, ek wil jou vat na Galasiërs 6 vanaf vers 8 tot 10 uit die Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons lees dit saam. Hy sê hulle wat op die land van hulle sondige aardheid saai, sal op grond daarvan die dood oes. Terwyl hulle wat op die land van die gees saai, op grond daarvan die ewige lewe sal oes. Moet dus nie moeg word om goed te doen nie want as ons nie toe opgooi nie sal ons op die regte tyd oes terwyl ons die kans het moet ons dis goed doen aan alle mense maar veral aan die gelowiges nou Paulus skryf hier in Galasiërs 5 en 6 skryf hy oor die oor die stryd wat daar die hele tyd is tussen die gees en die vlees en En so dikwels, jy sal dalk met my saamstem, wen die vlees, wen die duisternis, wen die donker kan, maar, maar ons is aan die oorwinningskant saam met Christus. En Paulus nooi ons uit. Hy sê, ek wil hê moet dit reg kry om deur die gees te wandel. Want as jy op die akker van hierdie grond goeie goederes gaan doen en jy wen die stryd tussen die gees en die vlees, jy wen die kant van die lig en jy wen elke uitdaging, dan is daar vrug. Ons mense van die lig moet ons mekaar aanmoedig. Ons moet met sagmoedigheid mekaar reghelp. Aanmoedig ook om nie die genade van God te misbruik nie. Ons kan nie aanhou om vir die duisendens in die donker te voet en op daardie verkeerde akker um, te saai en te verwag dat die Here se guns en die Here se vrede en alles oor ons lewe sal wees nie. Maar lees om gehoorsaam te wees aan God se woord en mekaar op hierdie manier aan te moedig, want hier's die ding, wat jy saai, sal jy maai. Dis nie net 'n natuurwet nie, dis 'n geesteswet. So moenie mislei word nie. God laat hom nie bespot nie. Wat jy saai, sal jy maai. En moenie op die sondige vlees akker saai nie, maar saai in die gees sodat die Heilige Gees kom en dat daar oes en vrug op jou lewe mag wees. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, baie dankie vir die Gees wat ons lei. Dankie dat U ons help om die duisternis en die werke van die vlees te wen en alles wat ons doen is die moeite werd omdat ons te doen saam met u en die Heilige Gees wat in ons woon in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam ons gekuier het. Ons sien jou weer môre.